Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Is lekker, is 'n voorreg om hier saam te wees en dankie vir jou tyd. Saterdag, my Saterdag groepie. Kom ons kyk vandag se skrif, Jakobus 4 vers 13 tot 15. Hy sê: "Kom nou, julle wat sê vandag of môre sal ons na die en na die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly. Ons sal sake doen en wins maak. Julle weet nie eers wat die lewe môre vir julle inhou nie. Julle is soos oggendmis. Dis vir 'n rukkie sigbaar en dan is dit weer weg. Julle moet eerder sê, as die Here dit so beskik, sal ons lewe en ons sal dit doen of dat doen." Net gister daaroor gepraat, nê, nee, ons lewe is so min, grashalmpie, oggendmis, nê. Nee, ons dink ons is so sterk in kontrole. Dan sê hy hierdie arrogansie wat by ons is. Ek gaan dit doen, volgende week gaan ons dit doen. Soos ek sê, volgende week gaan ons oor Paasfees praat en die oploop, Heilige Week na Goeie Vrydag toe en ek gaan preek en al hierdie goed. En ek het die laaste tyd begin leer om net te sê, as die Here wil. As die Here wil, dan preek ek op Goeie Vrydag. As die Here wil, gaan ons opneem en praat oor 'n heilige week. Want hy sê, julle arrogansie. Wie sê ek leef nog volgende week? Wie sê jy's nog daar? En ons dink so ons het soveel beheer. Kan ons net hierdie hele week, ek het Maandag begin daarmee en ek wil hierdie week afsluit. Mens, ons is afhanklik van Hom. Hy is alles. Hy doen alles. Hy is alles. Hy gee ons alles. Ons kan niks doen sonder Hom nie. So mens, kan ons afhanklikheid bely, sê Here, sonder U is ek niks. Saam met U kan ek 'n wêreld verander. Saam met U loop ek 'n bendestorm. Saam met U spring ek oor 'n muur. Saam met U kan ek hierdie week tackle, ek kan werk doen. Ek kan my gesin lief hê, ek kan voorsien, saam met U kan ek baie goed doen. Maar sonder U kan ek niks doen nie. Ja, ek dink ek kan. Maar Here, ek gaan my vasloop in 'n muur wat net U my mee kan help. So daarom kom mens, hierdie week besluit ons, ek is afhanklik van die Here. Sonder Hom kan ek niks doen nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vergewe ons vir ons arrogansie. Jo. En dis maar die wêreld nou, nê. Nee, ek beplan al 3 maande vooruit se vliegtuigkaartjies. Ek beplan al 'n jaar vooruit se studies en huise en vakansies en planne en werk en ons het 10 jaar planne en 5 jaar planne. Here, vergeet ons arrogansie. Vergewe ons asseblief, Here. Ons is niks sonder U nie. As U nie vir my suurstof gee nie, as U nie vir my asem gee nie, is ek niks. Here, alles wat ek het, kom van U af. U is my alles in die lewe. En ek weet, U wil hê ons moet leef. U wil hê ons moet beplan. U wil hê ons moet wys wees. Maar ons moet nooit, nooit, nooit ons afhanklikheid van U verloor nie. So elke persoon nou wat saam met my bid, sê, Here, sonder U is ek niks. Maar saam met U kan ek alles doen. Maar sonder U is ek niks. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U saam met my is. Dankie dat ons oorwinnaars is in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre by ons eredienste. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.